ontdek die waarheid van die Bybel, die boek Handelinge, deel 112. Ek is professor Hans Redinghuis van die Eerste Gemeente van Jehovah van Sjoan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana Gemeente. Sou jy belangstel in enige van die boekpakkette, Bybels of selfs my nuwe boek wat uit is, Liturgies to the Book of Revelations, sal jy net pastoorika moet kontak 0722-367-124 of gaan na my webtuiste https://jafashua.co.za. Kom ons bid saam. Al die eer en die lof en die prys en die aanbidding kom u toe vanmôre Vader. Terwyl ons as u kinders om die woord gaan vergader om te hoor wat u met ons wil deel deur die Ruach HaKodesh. Dit wat 2000 jaar terug gesê was en gebeur het. Hoe relevant is dit vandag in die lewens van ons as bruid van Jafashua? En ook in die lewens van sondaars wat tot bekering moet kom. Gebruik dan vanmôre die woord om ons te stig. Gebruik die woord om ons dan te voed in hierdie oggend Vader, sodat ons in die dag bruikbaar kan wees. Ons vra dit in die mooiste naam Jafashua, die naam bo elke ander naam. Halleluja. Prys sy wonderlike naam. Baie welkom by Ontbyt met Prof. Handes. Ons is besig met die boek Handelinge hoofstuk 19. Hy sê in vers 5. Hy het ons nou gisteroggend het hy vir ons gesê, daarom sê Paulus Johannes met die doop van of die onderdompeling van bekering gedoop, en die volke sê hulle moet glo in die een wat na hom kom, dis Jafashua, die naam bo elke ander naam. Jy sien vir Paulus was nie 'n probleem nie, vir Johannes was dit nie 'n probleem nie, vir Petrus was dit nie 'n probleem nie, want hulle het die naam Jafashua geken. Dis al naam wat daar was. Dit was sy Hebreëse oorspronklike antieke naam. Daar was nie iets anders te nie. Dis Bybelvertalings en katolieke vertalings van die LXF, die tweede vertaling, die Septuagint, wat plaasgevind het in die tweede eeuw, waar hulle gekom het met Babyloniese name, soos Isis, I-S-I-S, en dan 1500 jaar later, van hulle kom met die naam van Jesus. Nou hy sê in vers 5, Handelinge 19 vers 5, toe hulle dit hoor, dis nou Paulus wat nou met hierdie klomp, of hierdie 12 disciples praat waar is, ek wil nie 12 vingers nie, maar die 12 disciples wat daar was, wat hy gevra het, het julle die Ruach HaKodesh ontvang? Ons het eers gehoor wat daar Ruach is nie, met wat hulle onderdompel is onderdompel, met die doop van Johannes, die onderdompeling van Johannes. Hy het gedoop met die vergifnis van sonde gesê, glo in die een wat na hom kom, dis Jafashua. Toe hulle dit hoor, is hulle geonderdompel in die naam van Jafashua. Toe hulle wat hoor, toe hulle die waarheid vir die eerste keer hoor, want hulle het net 'n gedeelte van die waarheid gehad. Hulle het nie die totale geopenbaarde waarheid gehad nie. Hulle het net helfte van die waarheid gehad. Ja, hier kom Henko Kreer, hy sê, daai prof, gaan waar onder die boom, gaan waar onder die boom. Dis al waar, is waar onder die boom. Maar hierdie ouens in Handelinge 19, wat disippels was, hulle het die geopenbaring gehad, wat Paulus gehad het nie, en wat Petrus gehad het nie. Want nadat hulle geonderdompel was, moes hulle weggetrek het. Want hulle was in die land, hulle was in die gemeente van Korinthe, wat naby Griekeland was. En dis hoekom hy vir hulle vra. En hulle sê, ons het nie eens gehoor dat daar 'n Ruach was nie. Want hulle was nie daar naby toe die Heilige Gees op die Ruach uitgestort was in Handelinge 2 nie. Toe hulle dit hoor, kyk die gehoorsaamheid. Hulle het nie gereede kabel en geagie nie. Toe hulle dit hoor, is hulle geonderdompel in die naam van Jafashua.
Nou sê hy vir my in vers 6. En Paulus het hulle die hande opgelê. En die Ruach HaKodesh op hulle gekom. En hulle het met tale gespreek en geprofeteer. Twee dinge gedoen. Hulle was nie in 'n verrukking van sinne nie. Wat 'n gebrabbel was nie. Hulle het in tale gespreek wat die ander kon gehoor het en verstaan het. En hulle het geprofeteer. So daar's 'n verskil tussen om tale te praat en dit as 'n profesie uit te lê of 'n profesie uit te lê. Want 'n profesie is iets anders as om tale te praat. Jy het nie nodig om 'n profesie eers in 'n taal te praat en dan is dit 'n skielike profesie nie, soos wat die kerk ons geleer het nie. Van ons jonk gewees het totaal en al vir ons 'n klomp dogmatieke goed geleer. En die Roog het op hulle gekom. Hulle het met tale gespreek, tale, soos in die dag van Pinkster. Waar hulle die ander mense gesê het, maar hoe hoor ons hierdie Hebreëse mense in ons eie taal praat? En hulle het geprofeteer. Hy sê in vers 7, altesaam was hulle omtrent 12 manne. En die feit dat dit 12 manne was, het die ouens geconfuse. Sorry, dis 'n mooi Afrikaanse woord vir lekker de mekaar. Dit het die ouens lekker de mekaar gehad, die kerkmense, vir eeue. Want altyd het ons verstaan dat hierdie was die 12 apostels. Hierdie was Jafashua se 12 disippels, dit was nie. Ek kan onthou toe ek 'n jong pastoor was, het iemand my kom wat van 'n ander gemeente af gekom, na my gekom en my kom vra baie jare terug. Wat my sê, my ou pastoor het ons geleer dat hierdie was die apostels wat oorgeonderdompel was in met die onderdompeling van die naam van Jafashua. My pastoor het gesê, die pastoor het net so lekker snert gepraat, soos meeste van die predikante en die priesters. Hoekom? Want hulle praat uit 'n katolieke dogmatiese teologie. Hulle moet dit verkondig, because it's profitable. Nou praat hy verder hiervan, in vers 7 sê hy, en altesaam was omtrent 12 manne. Vers 8 sê, en hy, dis Paulus, het in die sinagoge ingegaan en vrymoedig hulle 3 maande lank met hulle geredeneer. So hy daai sinagogiese skynheiliges, die fariseërs, die sadduseërs, die skrifgeleerders en die ouderlinge, hy het hulle goed aan die gang gehou vir 3 maande. Hulle kon hom nie antwoord nie. Ek gaan nou aan vir die laaste 3.5, amper 4 jaar. Wel, amper 3 jaar. Wel, dis wanneer was COVID gewees? Dan praat ons nie nog voor dit nie. Ons praat maar van COVID se tyd af. 2.5, amper 3 jaar. Niemand kon my nog antwoord nie. So Paulus was besig vir 3 maande. Ons is amper besig vir 3 jaar. En die ouens het nie antwoorde vir die goed wat ek bedien nie. Hoekom? Want dit is nie myne nie. Dis Roog. Soos wat hierdie sinagogiese skynheiliges, dis ook hulle noem, skynheiliges. Want Jafashua sê vir julle is wit gepleisterde grafstene, man. Julle lyk mooi met julle lang baarde en julle ringkoppe en julle klere wat julle aan het. 'N Gedaante van godsaligheid waarvan die krag verlore is. Julle lyk wonderlik vir die kerk. Maar julle is vol doodsbeenderre, julle is vol vrotwurms, man. Dis eintlik wat hy vir hulle sê. Hoekom? Want hulle het die Talmud Torah gepreek. Die Babiloniese Torah, die mondelingse Torah, het hulle gepreek. En die Paleo-Hebrew het hulle gepromoveer. Nie die ancient Hebrew nie. En die oorspronklike Torah skrif nie. Nee, hulle die goed wat vir die mense lekker was. Wat vir die mense goed was om te hoor. As jy wil onpopulêr raak, praat oor sonde. As jy wil onpopulêr raak, praat oor die hel. As jy onpopulêr wil raak, praat oor die wederkoms.
En die verskil tussen die wederkoms en die wegraping, waarvan 99% van die pastoor en predikante nie 'n klou van het nie, en die priesters moenie hulle uitgooi nie. Hulle het nie 'n klou van dit nie, want hulle kerk het dit nie van hulle geleer nie. Hy sê vir ons in vers 8, hy sê, en Paulus het vir 3 maande lank in die sinagoges geleer. Weet jy wat hy gedoen? Hy het daai fariseers en sadiseers en skrifgeleerders en ouderlinge, hy het hulle geleer uit die woord uit. Hy het hulle geleer. Dit sê die woord, bewys my verkeerd. Dit sê Joshua, bewys my verkeerd, is al wat hy vir hulle sou gevra het. Hy sê vrymoedig 3 maande lank met hulle geredeneer, daar sê hy het met hulle arguments gehad, geredeneer. Hy het nie met hulle teologie ooreengestem ter wille van die broederskap nie. Iemand het nou die dag ons my gesê, ter wille van die broederskap, hoekom verdraai jy nie die mense nie? Ek sê, ek het die probleem met die mense nie, ek verdraai enige een. Maar dis hierdie broederskap story wat die ouens in die hel gaan invat. Want daar kom een groot broederskap van een globale godsdienstsysteem waarvan die paus die hoofbroeder gaan wees. Hy is reeds die God van die aarde. Pontifex Maximus. The vicar of Christ. God represent on earth. Dis wat hy is. Dis wat dit is. Hy sien, al die tyd moet daar kompromie gemaak was. Solank as wat jy bereid is om kompromie te maak, en bietjie die kant toe te buig, en bietjie daai kant toe, so bietjie die skrif oop te buig, dan sal jy nooit 'n probleem hê nie. Maar as jy in die waarheid staan, weet jy wat, ek preek dan eerder die waarheid alleen, as om hand te vat met die Satan. Maar weet jy wat, dit gaan my ewige lewensprys kos. 55 jaar se lewe verniet. Die Here sê, kom en sê, kom ons vat my handjies, ter wille van die broederskap. Boek sê, hy wat die wil van my vader doen, hy is my broeder, niemand anders doen nie. Sy wat die wil van my vader doen, sy is my suster, niemand anders doen nie. En ek is regiet wanneer ek by dit kom. En ek is jammer, ek maak nie, nee ek is nie jammer nie. Is nie jammer, hoe kon ek jammer wees? Ek maak nie 'n kompromie nie. As die woorde ding sê, dan leef ons dit. En u moet nie 'n kompromie maak nie. Dit gaan by jou kom, wat jou familie vir jou gaan sê. Maar so bietjie van die teologie van die drie sisters kerke, en so bietjie teologie van die ou apostelkerk, ag en so bietjie teologie van die Hebrew roots ouens, ag en so bietjie teologie van die Israel visie ouens, ag ons kan so bietjie change hierso, en so bietjie van die Jah-beweging hierso, weet ons is amper daar, weet die Jah-beweging groot en mislukt in die naam van Jahoshua. Ja, maar hou vas al die wette van die sabbate en die feeste en die maande en goed. Die eerste 4 bladsye van die Restoration Bybel gaan net oor die sabbat. Gaan kyk in jou Bybel. Gaan net oor die sabbat. 10 gebooie. Presies die goed wat hulle in die drie sisters kerke promoveer. Terwyl Joshua sê, hy het ons losgemaak van die wette. 2 koninklike wette. Hoor Israel, Jahwe jou Elohim is een, jy moet hom lief hê met jou hele hart, jou siel en verstand, alles wat jou binne is en jou naaste soos jouself. Daar's geen groter gebod nie. Die ander goed is verbreek. Hebreërs 7 vers 11 tot 21 sê, wees die swakheid en die nutteloosheid daarvan. Hier kom die ouens nou weer met al die feeste en al die goed, nou hier in die middel van September. Dis nou 'n waai fees en 'n hitte fees en 'n my vader. Nou wil hulle parties hou, op 'n Joodse manier. Want as al die tyd bietjie wyn drink, jy sien? Nee, hy het ons losgemaak van die goed. Hy sê, moenie een dag hoor, ag, as 'n ander dag nie. Laat elke dag vir jou dieselfde wees. Hy was vir 3 maande lank, het hy met hulle geredeneer. En ek dink toe op daai stadium kom, toe besef hy, maar hy is besig om sy tyd te mors. Wat hulle stel nie belang nie, hy sê, vrymoedig 3 maande lank met hulle gereed, hulle probeer,
hulle probeer, hy het getraai, probeer in Afrikaans, die eindelike woord, hulle het getraai, van die dinge van die koninkryk van Jaffa aangaan, hy probeer om hulle alles te leer oor die koninkryk, maar daar ouens en die konne wat hulle gele, met ander woord in Afrikaans, hulle was toe, hulle was so, hoekom wat hulle is versluier, hulle te zip aangehaad, as gevolg van hulle kerklike tradities. Hier praat ek met Quentin van Amerika, een van ons studente daar, hy gaan saam met van sy getroude familie, ter wille van vrede, want hulle bly op dieselfde grond, gaan hulle na die diens toe, of na die huisstelle toe. Hy sê, hy vir hy pastore aan, want dit is groot huisstelle. Hy vat hulle aan elke keer, oor verskillende goed. En weet jy wat? Hy sê die volgende aand, gaan hulle maar net aan, asof daar niks gesê was, asof daar niks sê, daar ook maak asof hy nooit iets gehoor het nie. Hy noem nie iets wat Quentin met hom gepraat het nie. Daai pastoor, of daai selgroepleier, daai jeugleier, of wat hulle dit wil noem. Hulle praat nie iets daaroor nie. Want dis vir hulle voordelig. Dis vir hulle voordelig. Hy sê my daar in Amerika het hulle so ver gegaan, hulle, jy het 'n keuse vandag, of jou kind wil as baba laat doop, en as jy volwassen gedoop wil word. Hoe hou jy daarvan? Hulle sê, doop die kindertjies, en later kan hulle volwassen gedoop word. So wat tenminste dubbel seker maak. Nee, dit is 'n Rooms-Katolieke traditie, om daai kind in te doop in die kerklike systeem, die Rooms-Katolieke kerklike systeem. En Paulus sê, dat hy 3 maande lang vrymoediglik met hierdie fariseers, sadiseers, skrifgeleerders en ouderlinge probeer redeneer, van die dinge van die koninkryk van Jaffa, hy kon dit nie reg kry nie. Hy kon dit nie reg kry nie. Hoekom? Want dit gaan oor die goed. Solank as dit oor die goed gaan, you're actually wasting your time. Kom soek die mense op die grond, die gewone mense, ons vat vir die evangelie. Kyk vandag, vir 'n geleentheid om met iemand die evangelie te breek. Jaffa kom weer. Halleluja.